Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 332 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. En ons is nou besig met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Hoofstuk nommer 25, die criterium, Surah 25, Surah Al-Furqan, and the Quran is the criterion between right and wrong, right? Afdeling 2 van hoofstuk nommer 25. Die waarheid van die waarskuwing. Geseënd is hy wat, indien hy wil, u iets beters as dit sal skenk. Tuine waar die riviere stroom, en hy sal 'n paleise gee. En hy sal u paleise gee. Nee, hulle verloon die uur, en vir hom wat die uur verloon, het ons 'n brandende vuur voorberei. Wanneer hulle die hel vanaf 'n verafgekele plek sien, sal hulle haar woede en geras hoor. En wanneer hulle aan mekeer geketting in 'n nou plekke daarin gewerp word, sal hulle om vernietiging roep. Roep nie net eenmaal om vernietiging nie, maar roep om vernietiging keer op keer. Sê, is dit die beste, of is die tuine van die ewigheid wat aan die pliggetroues beloof word, verkiesliker? Die tuine is vir hulle 'n beloning en 'n toevlug. Daarin is ewigdurend vir hulle wat hulle verlang. Dit is 'n belofte van u Heer waarna gevra word. En op die dag wanneer hy die ongelowiges en diegene wat hulle buiten Allah aanbid sal versamel, sal hy sê: Was dit julle wat hierdie dienaars van my verlei het, of het hulle self van die regte pad afgedwaal, die Sirat al-Mustaqim, reg? Hulle sal sê: Heilig is U, dit het ons nie betaam om 'n ander beskermer as U te neem nie, maar U het hulle en hulle vaders laat geniet, totdat hulle die aanmaning vergeet het, en hulle het 'n verlore volk geword. So sal hulle julle verloon, sodat julle nog die kwaad kan afwend, nog hulp sal verkry. En wie van julle kwaad doen, ons sal hom 'n swaar straf laat smaak. En nooit het ons boodskappers voor u gestuur nie, of hulle het sekerlik voedsel geëet en op die markte rondgegaan. En ons maak sommige van julle 'n beproewing vir ander, sal julle dan geduldig wees? En u Heer is allesiende. That is 332. 333. Okay, alhamdulillah, nou ons besig. Begin nou met deel nommer 19. That means ons is klaar met 18 uit 30 van die dele van die Quran. Join me in the next episode, which is episode number 333 van die Heilige Quran. Lekker bly, alhamdulillahi rabbil alamin.